Hallo julle, kom ons kyk wat ons vir natuurwetenskappe en tegnologie vandag gaan doen. Vandag bespreek ons 'n bietjie lewende dinge. Kom ons kyk na 'n paar nuwe woorde. Broodskimmel. Dit is 'n fungus, 'n swam wat op brood en ander voedsel groei. Kimme is baie klein lewende goedjies wat siektes kan veroorsaak. Voortplant is babas, jong diertjies of plante kry. Uitskei is van liggaamsafval soos urine ontslae raak. Omgewing is alles rondom ons. Gewaarwording is om dinge te kan sien, hoor, aanraak, proe of ruik. Daar is baie verskillende soorte lewende dinge. Sommige lewende dinge is groot soos 'n olifant. Ander lewende dinge is so klein dat ons hulle nie met die blote oog kan sien nie. Kieme is baie klein. Nou kom ons kyk na 'n paar prente van lewende dinge. Olifant, vis, kieme en bakteria en 'n plant, meer spesifiek 'n sonneblom. Die lewensprosesse van lewende dinge. Nou vir iets om lewendig te wees, moet dit al 7 die lewensprosesse kan toepas. Die eerste een is groei. Alle lewende dinge groei. Groei kan 'n verhoging in grootte, gewig of 'n verandering van vorm wees. Beweging. Diere kan van een plek na 'n ander beweeg om kos te vind of te ontsnap van gevaar. Alhoewel plante in een plek bly, kan hulle beweeg. Hul stingels en blare beweeg deur te groei of te draai na die son. Hul wortels beweeg deur te groei of te draai na water. Dan moet alle lewende dinge kan voortplant. Mense gee geboorte aan babas, katte gee geboorte aan babakantjies en voëls lê eiers waaruit klein voeltjies gebore word. Plante plant ook voort. Nuwe plante kan groei uit sade of deur dele van 'n ouer plant se wortel, stingel of blaar. Dan moet alle lewende dinge kan voed. Nou alle lewende dinge benodig voedsel vir energie. Mense en diere moet kos vind in hul omgewing. Plante kan hul eie kos maak. Gewaarwording. Alle lewende dinge reageer as daar veranderinge in hul omgewing is. Diere het sintuiglike organe soos oë, ore, neuse, tonge en vel. Diere gebruik hierdie sintuiglike organe om bewus te bly van wat om hul plaasvind. As hulle kos ruik of sien, kan hulle nader aan dit beweeg. Uitskeiding. Alle lewende dinge moet ontslae raak van liggaamsafval wat vorm in hul liggame. Byvoorbeeld koolstofdioksied wat jy uitasem is 'n afvalstof. Wanneer jy urineer, raak jou liggaam ontslae van afvalstowwe wat in jou liggaam vorm. Asemhaling. Alle lewende dinge het vars lug nodig om lewendig te bly. Diere gebruik suurstof en gee koolstofdioksied af. Mense gebruik ook suurstof en gee koolstofdioksied af. Plante neem koolstofdioksied in en gee suurstof af deur klein gate in hul blare. Kom ons toets jou kennis om te sien hoe mooi jy geluister het. Gee die definisies van die volgende woorde. Broodskimmel. 'n fungus swam wat op brood en ander voedsel groei. Kieme. Baie klein lewende goedjies wat siektes kan veroorsaak. Voortplant. Babas, jong diertjies of plante kry. Uitskei. Van liggaamsafval soos urine ontslae raak. Omgewing. Alles rondom ons. Gewaarwording, om dinge te kan sien, hoor, aanraak, proe of ruik. Noem 'n paar lewende dinge. Olifante, mense, kieme, visse, plante, enige lewende ding. En die lewensprosesse is die dinge wat hulle doen, wat vir ons wys dat hulle lewend is. Kom ons noem 7 lewensprosesse. Groei, beweging, voeding, sensitiwiteit, uitskeiding, asemhaling en voortplanting. Reg, en dit is al vir vandag se lesie oor lewende dinge.